'N Gemeenskap staan voor 'n onmoontlike keuse. Christine raak al gevaarliker in haar stryd om beheer te kry en in Dikker as Water blom ou liefde weer op terwyl 'n gereelde huwelik alles op sy kop kan keer. Dis jou voorskou vir Skemergrond en Dikker as Water vir 27 tot 30 Julie. Hallo, ek is Jacques en jy kyk TV Praatjies. Ek gaan so 'n bietjie in hierdie video iets anders doen. Ek gaan Skemergrond en Dikker as Water se voorskoue in hierdie een episode doen. Baie van julle het al gevra vir of ek Dikker as Water kan doen en ek gaan dit nou so probeer doen met Skemergrond as een video. Ek hoop julle geniet dit en as jy wil ek moet so aanhou, laat weet my in die kommentaar hieronder. Kom ons begin vandag by Skemergrond en daarna kan ons kyk wat alles hierdie week in Dikker as Water gebeur. Daar sal wel timestamp wees wat die twee sal skei wat julle maklik kan gaan na een na die ander ene toe. Ok, kom ons begin sommer dadelik met Skemergrond. Hierdie week draai byna alles om die oorlog tussen die myn en die Lous. Die gemeenskap word gedwing om kant te kies. Christine raak al meer roekeloos en selfs wanneer dit lyk of alles verloor is, weier Jasmine om moed op te gee. Maandag 27 Julie. Die gemeenskap moet besluit of hulle die myn of die Lous gaan ondersteun. 'n Besluit wat groot gevolge vir almal kan inhou. Intussen laat Roan per ongeluk uit dat hy en Cheryl saam is, terwyl Manny 'n moeilike gesprek met die Lous moet voer. Dinsdag 28 Julie. Christine se invloed oor Dirk word al hoe sterker, wat haar planne nog gevaarliker maak. Terwyl die familie en die gemeenskap saam staan om Everlasting te probeer red, voer Lily en Cheryl uiteindelik 'n eerlike gesprek oor alles wat tussen hulle gebeur. Woensdag 29 Julie. Wanneer dit lyk of almal moed opgegee het, bly Jasmine die enigste een wat bereid is om aan te hou veg. Erika waag intussen 'n kans met Chelsea, terwyl Christine wys sy is altyd een tree voor die Lous. Donderdag 30 Julie. 'n Onverwagte besoeker daag by die blommemark op en skud sake behoorlik op. Christine neem intussen roekelose besluite om haar myn se toekoms te beskerm. Maar Amber en Junior maak 'n skokkende ontdekking wat alles kan verander. Van 'n gemeenskap wat veg om hul grond te red, skuif ons nou na Dikke Water, waar liefde, familie en geheime weer vir groot drama sorg. Hier is jou Dikker as Water voorskou vir die week van 27 tot 30 Julie. Hierdie week begin ou liefde weer blom, maar Pembe het haar eie planne, terwyl sy probeer om Fatih in 'n gereelde huwelik vas te trek. Steek nuwe geheime en finansiële probleme ook hul kop uit. Net voordat ek verder gaan, ek mag dalk van hierdie name verkeerd uitspreek. Wees maar net geduldig met my, die name sal ek wel op die foto sit, sodat julle weet van wie ek praat wanneer ek van daai persoon praat. Kom ons gaan aan met Maandag 27 Julie. Omer en Kiwilkim besluit om hul verhouding nog 'n kans te gee en die verlede agter hulle te laat. Maar terselfdertyd word Fatih aan Gurkum voorgestel vir 'n gereelde huwelik, iets wat baie spanning gaan veroorsaak. Dinsdag 28 Julie. Fatih help Umut om op parol vrygelaat te word. Omer ontdek egter dat Pembe agter die skerms besig is om 'n troue tussen Gurkum en Fatih te reël. Woensdag 29 Julie. Fatih en Gurkum vind vinnig aanklank by mekaar. Dit maak Pembe baie gelukkig, maar Omer begin al hoe meer ongemaklik voel oor die situasie. Intussen word Omer en Kiwilkim se verhouding sterker, terwyl Pembe vir Umut 'n moeilike ultimatum stel. Donderdag 30 Julie. Nilay raak paniekerig oor die vermiste geld, maar Zulkar probeer die situasie red met 'n plan. Duga hou haar swangerskap steeds geheim, terwyl Nurusima al hoe meer bekommerd raak oor Umut se depressie. Dit was jou voorskou van Skemergrond en Dikker as Water vir 27 tot 30 Julie. Laat weet my in die kommentaar, nou watter van die twee reekse sien jy hierdie week die meeste uit? Of kyk jy al twee, of net een van die twee? As jy die video geniet het, gee gerus 'n like. Teken in as jy dit nog nie gedoen het nie. Klik sommer op die kennisgewing klokkie, sodat jy nooit mis wanneer ek 'n video oplaai nie. Soos altyd, hou die blink kant bo en ek sien jou weer in die volgende video.